Efesiërs 3 vers 19 sê, dan sal julle Christus se liefde wat alle verstand te bowe gaan beleef. Mag julle heeltemal met die volheid van God vervul word. Almal van ons het 'n leemte wat gevul moet word, 'n leemte wat ons op allerlei maniere probeer vul en baie kere op die verkeerde manier en met die verkeerde goed. Dalk probeer ons om daardie pynlike leemte te vul met die verpligtinge of die plesier en die besighede van hierdie lewe. Ons jaag geleerdheid na waar ons allerlei grade verwerf. Ons volg loopbane met doelgerigte ambisie. Ons wy onsself aan die gesondheid en die welsyn van ons kinders. Ons streef en bereik meer en meer, maar tevergeefs kry ons nie daardie leemte gevul nie. Ons word dikwels uitgeput en leeggelaat deur hierdie onophoudelike soeke na meer. Ons kan so vol van onsself word dat daar geen plek oor is vir God wat ons beweer ons dien nie. Sal ons ons eie ambisies ontken om Jesus te dien? Daar is 'n plek van oorgawe waar ons wil vir sy wil verruil word, waar ons onsself aan sy doel onderwerp, waar ons vervul word met die volheid van God. Ons moet dalk boundaries daar stel, suiwig wees met ons ja vir dinge wat niks beteken nie. Wanneer ons ons lewens aan Jesus oorgee, vind ons onsself bemagtig en bekragtig deur die Heilige Gees. Wanneer ons saam met Christus werk, word sy plan in ons lewens tot uitvoering gebring. Langs die pad vind ons liefde, ons vind vreugde, vrede en goedheid. My vriend, laat ons vervul word met die volheid van God self. Abba Vader Here, baie dankie vir hierdie terug aarde toe gebring boodskap vanoggend. Dankie Here. Here, dankie dat ons weet dat net by U gaan ons hierdie leemte kan vul. Ons gaan dit nie kan doen met al hierdie wêreldse goed nie. Ons loof U en ons prys U en ons eer U net dat U ons God is vandag. In Jesus se naam. Amen.